Maatjies, is julle lus vir 'n lekker storie? Nou ek is verseker lus vir 'n lekker storie na die lang dag. Kom ons kyk wat lees ons vandag. Tot Stinkie se redding. Lolla en haar teddybeer Stinkie is altyd by mekaar. Hulle los mekaar nooit alleen nie. Maar vandag lyk dinge anders. Lolla roep: "Stinkie, waar kruip jy weg?" Maar Stinkie is nêrens te sien nie. Lolla vra haar mamma: "Mamma, het mamma vir Stinkie dalk gesien?" "Nee, ek weet nie waar die teddybeer is nie." "Jammer Lolla," sê haar mamma en gaan aan waarmee sy besig is. Lolla dink baie diep. Dis vreemd. Mamma weet altyd alles. Skielik hoor sy 'n gerammel in die speelgoedkas. Lolla lig die deksel op en wagter die hond. Die brandweerwa kom dadelik nader. Lolla vra: "Sal julle my help om vir Stinkie te soek?" vra hy. Die honde knik en die brandweerwa se ligte gaan aan en af. Dan druk wagter sy snoet teen die grond en skiet soos 'n pyl vorentoe op die spoor. Die spoor lei die drie maatjies na die wasgoedmandjie toe. Heel onderin hoor hulle 'n bekende stemmetjie wat benoud roep: "Help!" Nou weet Lolla hoekom mamma nie geweet het waar Stinkie is nie. Sy wil vir Stinkie in die wasmasjien gooi. Sy wil hom was. Die arme teddybeer se koppie sal mos afdraai. Hy moet dadelik daar uitkom. Maar hoe hoog Lolla ook al spring, sy is te kort. Sy kan nie by haar teddybeer uitkom nie. Gelukkig dink sy aan 'n slim plan. "Sal julle vir my die leer gaan haal?" vra sy. Die brandweerwa onthou, hy het mos 'n leer. 1, 2, 3, toe word die leer opgestyg. Wagter klim op die leer en Lolla klim op wagter se skouers. Stinkie is in 'n japtrap uit die wasgoedmandjie gered. Nou is dit mamma se beurt om oral te soek. "Stinkie, waar kruip jy weg?" Maar Stinkie is nêrens te sien nie. In die wasgoedmandjie is hy beslis nie. Dan hoor mamma 'n geplas in die badkamer. En wat sien sy daar? Lolla sit in die bad en seep vir Stinkie in. "Jy het 'n bad nodig gehad," sê Lolla vir Stinkie. "Jy ruik nie meer lekker nie. Uiteindelik stink jy so 'n bietjie." Lag wagter en die brandweerwa. Maatjies, dis 'n baie oulike storie. Jy moet bietjie gaan kyk in jou kas en al jou teddybeere gaan uithaal en dan vra jy vir mamma, sy moet hulle ook dalk sommer so bietjie was terwyl jy besig is. Sommer vanaand in die bad. En dan hang jy hulle op, dan word hulle lekker droog. Dan is hulle net so skoon soos Stinkie. Geniet dit, maats.